Goedemorgen, mijn naam is Jan, ik ben leraar bij Rijmse Gemeente. Wat een voorrecht om weer samen met jullie vanochtend te kijken. Ik wil vanochtend een beetje praten over de geestelijke discipline van vrijgevigheid. Nou, ik ga niet om reëls gee nie, ek gaan nie om wette gee nie, ek gaan nie skuldgevoelens gee nie. Ek wil een beetje gesels oor wat is Godse woord oor vrijgevigheid. Maar voor ons verder gaan, wat is die definitie van vrijgevigheid? Vrijgevigheid is een Latijnse woord, generosus, wat baie dieselfde is als generosity in Engels. En wat het betekent is adelskap. Dus als jij in een koninklijke aanstand geboren is en jij daar koninklijke vrijgevigheid wijst, die mensen daar altijd het gegloe dat God zal die konings en koningin aan. En dat hulle dan God zich vrijgevigheid zal demonstreren. So vrijgevigheid het betekent dat hierdie koninklikes zal leef en amper het sal belichaam, vrygewigheid sal belichaam, deur hoe hulle sal sorg vir die mense wat het nodig het, vir die arme mense. In die Hebreeuwse taal betekent dit om oor te loop met water, om tot oorvloed te wees van water wat oorloop. Nou, water was die primaire bron geweest van lewe daai tyd. So om vrygewig te wees, was amper geweest om lewe te gee aan iemand. Ek wil vandag op die volgende vraag focus. Hoekom is dit wys om vrygewig te wees? Ek denk as jy vrygewig is, gaan het die beste besluit wees wat jy ooit in jou leven geneem het. Nie net praktisch en geestelik nie, dit gaan net vir hierdie leven wees nie, maar ook je leven hierna. Ek gaan vir die twee redes gee hoekom dit wys is om vrygewig te wees. Eerstens, vrygewigheid werk. Dit is een wen-wen situasie. Die persoon wat gee, voel goed en is geseend. Die persoon wat ontvang, voel ook goed en voel geseend. Die persoon wat gee voel goed binnen en voel of God deur hulle werk, en die persoon wat ontvang voel goed ook binnen en weet God sorg vir hulle. Nou Salomo bewys vir ons dat het so is. Hy skryf die volgende in Spreuke 11. Wie ander voorspoed gun, sal self oorvloed hê. Nou Spreuke is deel van die wysheidsboeke in die Ou Testament van die Bybel. Dit bestaan uit beginsels en wyshede om ons te help in die lewe. God het drie beginsels en wijsheid al gesit, dat wanneer ons dit leef, ons dan ook oorvloedig sal leef. Vrienden, ons kan net om ons kyk hoe dit werk. As jy mense ken of mense sien wat inhalig is, selfsugtig is, synig is, kan jy sien, hulle is bitter, hulle is kwaad, hulle is sommer net nie lekker om by te wees nie. Dit is my so hartseer as jy by iemand se dood is, en jy sien hoe mense baklei oor geld. Dinge kom uit hulle uit wat jy nooit geweet het nie, heeltemal anderste persoonlikhede kom uit, want het gaan oor daai selfsugtigheid, daai gierigheid vir geld, en so word verhoudings gebreek. En nie net mense die in die verhoudings kry skade nie, onself kry ook skade. Kyk 'n bietjie as mens lees hoe baie mense het al die lotto gewen, en 'n paar jaar later as hulle met hulle opvolg, het hulle nie net hulle verhoudings verloor nie, hulle het net al die geld verloor nie, hulle het alles in hulle lewe verloor. Nie noodwendig omdat hulle baie geld gewen het nie, maar wat die geld aan hulle gedoen het en wat mense van hulle verwag het omdat hulle hierdie baie geld het. Die teenoorgestelde is ook waar. Wanneer iemand vrygewig is, wanneer iemand gee, wanneer iemand altyd bereid is om hulp te gee, straal hulle liefde uit, straal hulle joy uit en 'n mens wil om so 'n persoon wees. Dis lekker om so 'n persoon te wees. Nou my vrou se tannie Anna, was so 'n persoon gewees. Sy wil altyd net gegee. Tannie Anna het in 'n baie klein kamertjie in 'n oue huis gebly en sy het net omtrent 'n enkel bed en 'n TV daar binne gehad. Maar elke keer as jy daar kom, het sy vir jou vars gebakte of koekies of vleispastytjies in jou hand gestop. Sy het die mense om haar bedien vir hulle gebak en vir hulle gesorg. Dit was vir haar 'n joy gewees om net te kan gee. Nou ek dink nie Tannie Anna het baie gekry nie. Sy het nooit gewerk nie, so sy het in pensioen nie. En haar man was in die bediening gewees en hy is al baie lang voor dit oorlede. Maar alles wat sy gehad het, wou sy net gee vir ander mense. Haar hele lewe het daaroor gegaan. En as ek aan Tannie Anna dink, dan dink ek dat sy joy uitgestraal het. Maak nie saak wat haar omstandighede was nie. Maak nie saak wat sy gehad het nie. Haar joy was nie gebaseer op dit nie. Haar joy was gebaseer op God en dat God deur haar kan werk en sy kan vrygewig wees vir ander mense. Nou, Tannie Anna is nie die enigste persoon wat ek ken wat vrygewig is nie. Julle wat in ons gemeente is, is so vrygewig. Ek wil vir julle uit my hart uit dankie sê vir julle bydraes. Die bydraes wat julle maak tot God se koninkryk. Maak nie saak hoe baie of hoe bietjie jy gee nie,
elkeen van julle wat bydra help om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Nou ons is hierdie jaar in ons 20ste bestaansjaar as gemeente en ons het besluit om boonbehalwe die 10% ons elke maand na buite in ons uitreike toe te gee, nog 'n commitment te maak om van Februarie tot November by 10 skole etes uit te gee. Maar nie net gewone etes nie, hierdie in Kossiebaar. Hierdie in Kossiebaar het al die proteïene en vitamine en nutriene wat jy nodig het. Dit gelyk staan aan die voedingswaarde van 'n vol maaltyd. Jou niemand het met hierdie projek begin en ons het in geloof 'n commitment gemaak om te sê ons gaan deel wees hiervan. Ons gaan tussen Februarie en November 20.000 etes verskaf aan minderbevoorregte kinders. Nou ons is nou al in Junie, ons is al halfpad. Ons het al 10.000 etes verskaf vir hierdie kinders. Baie van die kinders kry nie eers kos, baie van die kinders kry dalk net een ete 'n dag en dis dalk die ete. En ons maak daai verskil. Die feit dat jy vrygewig is, kan ons 'n verskil maak. Die feit dat jy vrygewig is, kan ons anders te leef. En daarom wil ek net weer eens opreg baie baie dankie sê vir jou bydrae. Elke persoon wat van vlede jaar af gecommit het om jou 2020 bydrae met 10% te verhoog, vir elkeen van julle wat net gewone bedrae net los inbetaal, almal wat deel is, almal wat help, uit my hart uit, baie dankie. Die tweede rede hoekom dit wys is om vrygewig te wees, is vrygewigheid beskerm jou. Dalk nie pragmaties nou nie, maar geestelik. Dit beskerm jou dat jy nie kortsigtige beleggings maak nou met jou tyd en jou aardse besittings en jou talente nie. Jesus leer vir ons waar ons ons skatte moet hê, waar ons fokus moet wees op ons skatte. Kom ons lees dit saam in Matteus 6. Moenie vir julle skatte op die aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Niemand kan vir twee baase gelyk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en vir die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Jesus sê ons moet nie skatte op die aarde bymekaar maak nie. Maar wat beteken dit? Beteken dit dan dat ons nie moet spaar nie? Nee. In Spreuke 6 staan waar die muur opgaar vir die winter. Beteken dat ons nie ons geld kan belê nie? Nee. In Spreuke 13 sê dat dit wat God vir ons gee moet ons vermeerder. Beteken dat ons niks mooi mag hê nie, dat ek niks mag geniet nie? Nee, 1 Timoteus 6 sê dat God het alles vir ons gegee sodat ons dit kan geniet. So wat beteken dit dan dat ek nie my skat op die aarde moet hê nie? Ek dink dit gaan oor die hele. Dit gaan oor my skat, dit gaan oor as ek al my energie, al my tyd, alles insit, my wese insit om net vir myself te sorg, om alles te doen om myself te bevoordeel en my behoeftes aan te voldoen. Die Here sê ons moet ons skatte in die hemel bymekaar maak. Wat is daai skatte wat in die hemel is? Ek dink dis mense. Dis tog die enigste ding wat my saam kan vat hemel toe. Ek het nog nooit 'n lykswa gesien met 'n venter trailer agterin. Ons kan niks saamvat nie. Al wat jy kan saamvat is mense. En ek dink daai skatte is dit wat jy vir mense doen. As jy mense help, as jy ander mense bo jouself stel, as jy God se koninkryk uitbou deur vrygewig te wees, deur liefdevol te wees, deur genadig te wees, deur mense te vergewe. Ek dink om mense op 'n plek te kry in jou lewe, verhoudings om te sê, weet jy wat, ek wil anderster leef. Ek wil vrywillig leef. Ek wil jou bless, dat God jou deur my kan bless. En dan sê Jesus, waar jou skat is, sal jou hart wees. Ons finansies is 'n spieël vir God wat in ons harte aangaan. As jy wil weet hoe jou verhouding met God is, moenie kyk hoeveel keer jy kerk toe kom nie. Kyk hoe dit met jou finansies gaan. Kyk met jou begroting, waarvoor gee jy jou geld? Want dit waar jou begroting waarna toe jou geld gaan, daarna gaan jou hart ook gaan. En dan sê God in vers 24 dat ons nie vir twee baase kan leef nie, want jy sal een afskeep en vir die ander een meer doen. Ons kan nie vir God en Mammon dien nie. Nou Mammon is 'n afgod in die Bybelse tyd wat beskryf word as 'n Siriëse woord vir geld of rykdom. Jesus sê ons kan nie vir God en geld dien nie. Ons moet kies want ons gaan nie een meer of minder ag. Ons kan nie vir hulle albei saam dien nie. Maar is hierdie regtig ons skatte? Is dit my besittings? Nee, alles wat ek en jy het, het ons net uit die genade van God uit. Omdat God
dit vir ons gegee het. So dit gaan nie eintlik oor eienaarskap nie, dit gaan oor rentmeesterskap. Jy kan hoe voorbereid wees. COVID het vir ons gewys dat oornag alles kan verander. Daar so baie mense alles verloor, so baie verloor. En ek dink dit wys dit vir ons dat ons nie ons vertroue of ons geloof moet sit op ons besittings of ons geld of ons eie beplanning nie, maar ons moet dit op God sit. Ek wil vandag uitdaag om jou hart te verander, moet mens 'n stap van geloof vat. Ek wil uitdaag om net 'n hoorder van die woord te word nie, maar om 'n dader van die woord te word. Gaan in hierdie week en kyk of jy op een plek kan vrygewig wees. Vra vir die Here om jou oë oop te maak dat jy deur sy oë na die wêreld kyk, dat jy nood sal kan raak sien om jou en dat hy deur jou vrygewig kan wees. Want dit gaan jou bevry, glo my, jy kan dit gaan probeer, dit gaan jou vry maak, dit gaan jou joy gee. Mens dink altyd ek moet dit hou, maar die Here kan jou seën as jy hande toe is nie. As jy hande oop is, kan die Here jou seën sodat jy ander mense kan seën. Kom ons bid vir ons. Dierbare Here, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U eerstens vrygewig is. Onvoorwaardelik vrygewig is vir ons. Dat U vir ons liefde gee, genade. Here, dankie dat U ons elkeen seën. Here, help ons om nou hierdie te gaan toepas in ons lewens. Dat ons geloof en vertroue op U sal sit, maar dat ons ook sal fokus dat ons skatte in die hemel sal bymekaar maak. Here, wys ons waar die nood is. Help ons om vrygewig te wees. Help ons, Here, dat U as instrument deur ons kan werk om die wêreld te bereik. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie, Here, dat ons as mense daai liefde kan terugvat aarde toe en vir ander mense bewys. Ons loof U en ons eer U in Jesus naam. Amen.